Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 413 of the Afrikaans translation of the Holy Quran. Ons is besig met die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Episode 413, hoofstuk 37, hulle wie in rye georden is. Surah As-Safat. Ons het julle verlei, want ons was self in dwaling. Daardie dag, dan sal hulle deelgenote wees in die straf, want so handel ons met die misdadigers. Hulle was voorwaar aanmatigend toe dit aan hulle gesê is: Daar is geen God nie buiten Allah. Dit is La ilaha illallah, there is only one God. God got no mother, no father, no son, no daughter, no shareholders, né? En het toe gesê, sal ons ons gode ter wille van 'n waansinnige digter opgee? Nee, hy het die waarheid gebring en bevestig die boodskappers. Julle sal die smartlike straf sekerlik ondergaan, en julle sal slegs vergeld word vir wat julle gedoen het, behalwe die dienaars van Allah, die gesuiwerdes. Vir hulle is daar 'n bekende voorsiening, vrugte, en hulle word geëer in tuine van genot op trone teenoor mekaar. 'n Beker sal tussen hulle rondgedweel word, gevul uit 'n borrelende fontein, helder wit, smaaklik vir die wat drink. Dit neem die verstand nie weg nie en veroorsaak ook nie vermoeidheid nie. En naas hulle sal kuise vrouens wees van beskeie blik met groot pragtige oë, net soos sorgvuldig bewaarde eiers. Dan sal sommige van hulle hul na ander wend en mekaar ondervra. 'n Spreker onder hulle sal sê: Ek het waarlik 'n metgesel gehad wat gesê het: Is u werklik al een van diegene wat bevestig, wanneer ons dood is en stof en beëindeure geword het, sal ons dan vergeld word? Hy sal sê: Sal julle kyk? Toe het hy afgekyk en hom in die middel van die hel gesien. Hy sal sê: By Allah, u het my byna laat vergaan, en was dit nie vir die guns van my Heer nie, sou ek onder hulle gewees het wat daar vertoef. Sal ons nie sterwe nie na ons eerste dood, en sal ons nie gestraf word nie? Voorwaar, dit is die hoogste sukses. Laat die werkers dan vir die gelyke hiervan werk. Is dit die beste, of is die boom van Zakum die beste? Wat is die Zakum? Die simbool van verderf, the tree of Zakum. Voorwaar, ons het dit as 'n beproewing vir die boodskappers gemaak. Dit is 'n boom wat in die bodem van die hel groei. Die trouste daarvan is soos die koppe van slange. Hulle sal sekerlik daarvan eet en hulle buik daarmee vul. Dan sal hulle 'n drank van kokende water kry. Daarna sal hulle terugkeer sekerlik na die vlammende vuur wees. Hulle het waarlik gevind dat hul voorvaders dwaal, maar het haastig op hul weë voortgegaan. En baie van die ou volke voor hulle het in dwaling verkeer, en ons het waarlik waarskuwers na hulle gestuur. Kyk dan hoe was die einde van hulle wat gewaarsku is, behalwe die dienaars van Allah, die gesuiwerdes. Join me in the next episode, afdeling nommer 3. Alhamdulillah Rabbil Alameen.